Ja, die mense, hulle lag al vir my. Ek kry boodskappe van oor die hele land en ek sien dit ook woensdaande by ons program wat sê die Bybel 7 uur lewendig op die lig. Dan sê hulle die pastoor uit die Kaap wat sê dit is dinsdag aand in die Kaap. Wel dit is dinsdag aand in die Kaap, maar jy mag miskien op 'n ander aand van die week kyk of van die dag, as dit nou nie aand by jou nie, maar dis ons Bybelskool aand. So en ek is bly vir almal van julle wat hier is, baie dankbaar. Mag die Here vir julle seën. En glo ek dat die Here se woord vir ons baie spesiaal gaan wees. So, wat ek jou net gou die prentjie inbring, want onthou vanaand sluit ons nou weer 'n era af, né? Moenie my so verbaas kyk nie. Onthou, ons het mos in sy plek het ons mos was die verbonde die kant, ons het mos eers die dispensasies gehad, onthou jy? Ek wil net gou inlig. Hierdie reeks noem ons koninkryksleer. Hoekom? Wat ons praat oor al die verskillende aspekte en afdelings in die koninkryk van die Here. In sy koninkryk sien ons hoe dispensasies, God se ekonomie, hoe God met die mens gedeel het van Adam van ewigheid eintlik tot ewigheid, van die skepping van die hemel en die aarde en die tuin van Eden wat God geplant het in die ooste tot en met die nuwe hemel en nuwe aarde, Openbaring 21 en 22. Ons is mos nou deur dit. Dit het ons mos 'n rukkie geneem. Toe het ek vir jou gesê, die opvolgende gaan wees, as ons met die dispensasies, die tydindeling klaar is, van die Bybel, soos wat ons dit kan sien in God se saligheidsplan ontvou, dan bring dit ons na die verbondsleer van die Bybel. Want die verbondsleer van die Bybel moet in die korrekte perspektief verstaan word, want mense praat sommer net van verbond, maar wat is een van die verbond? Want ek verstaan in die Bybel is daar 8 verbonde, wat die Bybel vir ons identifiseer. So, ons het toe gekom, ons het eers gepraat oor die moederbelofte, het was nie een verbond in die tuin van Eden, toe God vir Adam vertel het en Eva, ek gaan die kopse slang vermorsel en die vrou sy nageslag sal uit die saad uiteenkom waar die slang sy kop vermorsel. Dit was 'n belofte, ons noem die moederbelofte. Maar uit die moederbelofte sou God nou begin met verbonde, ons het mos gesien die verbond met Noag, die reënboog, tot ons sien die verbond met Abraham, en die verbond met Abraham is die fondament vir al die ander verbonde wat daaruit uitvloei. Jy kan eintlik sê, die een bou op die ander. En dan word het baie interessant, dat wat die verbond van Abraham betref, is dat dit vind 'n wonderlike vervulling in Jesus Christus die saad, wat ons moes gesien in Genesis 22, en dan natuurlijk uit dit uit, sien ons moes kom die laaste, Jeremia 31, en ook Hebreërs 8, waar die Here self die nuwe verbond is met die volk. So, hier's dit nou. As ons klaar is met dit, en ons gaan nou klaar maak, want wat ons nou gaan doen is, ons gaan die laaste twee doen. Nou is ons klaar met die verbonde. Ons is klaar met die dispensasies, ons gaan net nou klaar maak met die verbonde. Dan is ons deur al 8. Wat bly oor? Dit is wat oorbly. Ons het dan die 12 verborgenhede. So, ons het die 8 dispensasies behandel, as ons klaar is nou, het ons die 8 verbonde behandel, en dan het ons die 12 verborgenhede. Dis wat ons wil doen. So wanneer jy die dispensasies, die verbonde, en die verborgenhede, by mekaar bring, en ons kan het in die Bybel baie mooi ontplooi, en kyk hoe God se plan uitgespeel in die eeuwe, het ek en jy 'n baie goeie verstaan van die Bybel in sy geheel, want wat het aan my doen is, ek kan die Bybel enige plek oopmaak. As ek sê enige plek, bedoel ek letterlik van Genesis tot Openbaring. Ek kan my Bybel enige plek oopmaak en ek weet presies waar ek in God se plan is. En baie mense het nie daai insig nie. En as jy nie daai insig het nie, dan is die woord uit sy konteks uit. En die oomblik as die woord uit sy konteks uit is, groot probleme. Jy kan heresie skryf, valse leer kry. So as jy nie 'n holistiese verstaan van die hele Bybel het nie, en jy moeilikheid, want jy kan 'n teks aanhaal, maar jy kan heeltemal uit verband uit wees. Maar die oomblik as jy die dispensasies, die verbonde, en die verborgenhede, allemaal in hulle konteks verstaan in die Bybel, dan is die Bybel glad nie, so gecompliseerde boek as wat ons dink het is nie. En dit sal jy toch nou verstaan, as ons in die einde kom. So, dit bring ons dan nou by die 7de en die 8ste verbond. Maar, voor ek kom by hierdie, die 7de en die 8ste verbond,
dat iets hier gebeur, hierso, wat verskriklik is. En dit het tot gevolg gehad, dat daar Nuwe Testament kom. Hierdie oud-testamentiese verbond, hierso, van Abraham af, had iets verskrikliks gebeur met hy verbond, wat aanleiding gegee het na een nieuwe verbond, een Nuwe Testament. En dit spoel verder oor, tot die Israël verbond, in die duisend jaar vrederyk, in die millennium. So ons praat in theologie van die verbondsverbreking, waar God, omdat die volk die verbond verbreek het, waar God self sê, wel, in die geval gaan ek ook iets doen, omdat jylle nie gehou het by die verbond nie, so as jou Bybel het, kan jy saam my kyk, of, as jy jou lesing het, so myne lyk, keer hom so lekker in, as jy jou lesing het, jy weet natuurlijk dat al hierdie lesings is beskikbaar op die internet, by Raymond Lombard.com. Alles wat ek aanbied, is alles beskikbaar op die internet. Jy kan net gaan na Raymond Lombard.com, onder die afdeling gekyk waarvan ons praat, and it's all there, in Afrikaans en Engels. Ok? So hier is die saak. Kom ons lees in Sagaria hoofstuk 11. Ek lees in my Bybel, baie van julle het hier so in julle lesing, sommer op bladsy 1, verskoon my, so kom ons gaan lees. Vers 10 tot en met vers 13. Sagaria 11, nee? Toe het ek my staf lieflikheid geneem en dit verbreek om my verbond wat ek met al die volke gesluit het te verbreek. Want onthou, hy het opgetree, die Here, vers 4, so sê die Here my God, wees herder van die slagskape, en vertel die Here wat hy moet doen. En die Here sê, want hy het die slagskape opgepas, en hy het lieflikheid, en hy het samenbinding, en nou kom hy en hy sê, en dit is op die dag, vers 11, verbreek. Dit is op die dag verbreek. In die tekst sê, lieflikheid vers 10, geneem die staf, toe verbreek ek dit, om my verbond, wat ek met al die volke gesluit het, te verbreek. Wie is al die volke? Baie, baie belangrik dat ons het verstaan, as dat nou daarby kom. Dit is op die dag verbreek, so het dan die ellendiges onder die skape, wat in my agt het bemerk, dat het die woord van die Here was. Hier is iets aan die gang. Daarop sê ek vir hulle, as dit goed is in julle oë, gee dan my loon, betaal my. En so nie, laat dit dan staan. Toe het hulle my loon afgeweeg, 30 sikkels silwer. Lei dit by jou klokkie. Daarop sê die Here vir my, gooi dit vir die pottebakker, die heerlike prys, waarmee ek deur hulle gewaardeer is. God sê, was al die tyd op my van toepassing. En ek het die 30 sikkels silwer geneem, en het in die huis van die Here vir die pottebakker gegooi. So, Sagaria vra sy loon, hy ontvang het van die leiers, maar die loon is gelykstaande aan die geld, die prys van 'n slaaf. Want ons sien mos daar in die woord van die Here in Exodus hoofstuk 21 vers 13, vers 32. En die bees, as 'n bees 'n slaaf of 'n slavin stoot, moet hy aan hulle heer 30 sikkels silwer gee en die bees moet gestenig word. So as iets met 'n slaaf gebeur vir die prys van 'n slaaf, 30 sikkels silwer. Dit is eintlik die prys van 'n beseerde slaaf. En toe Sagaria dit ontvang, die 30, toe sê die Here, gaan gooi dit in die huis van die pottebakker, en hy gaan doen, alles het te doen met Godse handeling met sy volk. So volgens Matteus 27, ek en jy ken ons die gedeelte verskriklik goed in die Nuwe Testament, allemaal van ons, daar waar ons lees, daar van vers 1 af, Matteus 27 vers 1, ons allemaal ken ons die skrif, toe dit dag geword het, het die ouderling en die ooppriester saam raad gehou, en Judas sy verraaier, toe hy dit sien, het hy berou gekry, en die 30 silwerstukke teruggebring na die ooppriesters, terug na die tempel toe. Dit het ons jare van tevore gebeur met Sagaria. Ons het ons nou net gelees.
En hy sê, ek het gesondig. Ek het onskuldige bloed verraai. Hulle sê, van wat gaan het ons aan? Jy kan toesien. Ons saak nie. En hy die silverstukke in die tempel neergegooi. Net soos wat Zacharia gedoen het, toen Judas Iskariot. En hy het weggeloop en homself gaan ophang. En die owerpriester en hulle sê, dis die gehoorblief om dit in die skatkist te gooi nie, dit is bloedgeld. Want nou is dit skielik bloedgeld. En daar het hulle raad gehou het, het hulle stuk grond van die pottebakker daarmee gekoop as 'n begraafplaas vir vreemdelinge. Jesus is verkoop vir 30 silwerstukke. En dis kom die Here smalend gesê het aan Zacharia, die prys wat hulle vir my betaal het, waarmee ek gewaardeer is. So Zacharia vertel die verbondsverbreking, wanneer hy ook verduidelik, dat die Here het sy staf lieflikheid, waarmee hy as groot herder, wat hy die kudde gewaak het, want die staf van die Here was lieflikheid, en in lieflikheid het die Here gewaak oor sy volk. Hy sê, dit is my staf. Hy sê, maar die lieflikheid, die staf van my, die herderstaf, ek breek het. Ek verbreek dit. Hy sê, maak het stikkend, maak dit tot niet. Neem dit en verbreek dit. Die feit dat hy sê, al die stamme, of om al die volke, om dit met al die volke te sluit. Hier is geen ander volk, as die volk Israel nie, want het is ons nou duidelik hier in Handelinge hoofstuk 4 vers 27, wanneer aan hierdie incident gedink word, staan in Handelinge 4. Die konings van die aarde het saam raad gehou teen die Here en teen sy gesalfde, teen sy seun, die herder. Hoor wat doen hulle? Herodes, Pontius Pilatus, saam met die heidene, en die volke van Israel, vergader teen die heilige kind. So die 12 stamme, elkeen word gesien as 'n volk, wat die Here sê, ek verbreek my lieflikheid met al 12 stamme. So wanneer hy sê in Zacharia, hoofstuk 11 vers 10, om die volke gesluit het, is nie heidense volke nie, dit was maar die volke van Israel. Hier word verduidelik, die Here praat van my hele volk, al die stamme en al die mense, hy sê ek verbreek lieflikheid, want hulle het my verbond verbreek. Die verbondsverbreking het op 'n kritieke oomblik gebeur, want dit het hier uitgespeel, hierso, net hierso, het dit uitgespeel. So dis logies, as die verbond hier verbreek is, die ou verbond, wat moet gebeur? Nuwe Testament, 'n nuwe verbond. Dit gaan 'n effek wees. So wanneer die Here sy staf lieflikheid verbreek, op watter dag is dit verbreek? Die dag toe die herder afbetaal is. Wanneer was die herder afbetaal? Toe die silwerstukke vir Judas gegee is. En daai aand, wat hy die Here Jesus verraai het, al hom geslaan het, hom gevangene geneem het, toe begin sy bloed al loop. Hy sê, is die volgende dag dood. Hulle het hom in die kruis, 9:00 die oggend, toe plaas hulle hom op die kruis. En daar het hy gebloei, tot sy dood toe. 3:00 die middag, het hy gesterf. Die testamentmaker van die Nuwe Testament. En as jy gaan kyk na die vers, waar die Here sê, die heerlike prys, waarmee ek, deur hulle gewaardeer is. Kan jy glo, die Here is verraai, vir 30 silwerstukke. Ek onthou soos gister, dat 42 jaar gelede, het ek 'n sommetjie gemaak, en ek onthou dit tot vandag toe. Toe was daai silwerstukke 42 jaar gelede in my berekening, toe was dit werd R7.31. Vir R7.31 Jesus verraai. Judas, jy moet jou kop laat lees. Wat het jy gedoen? En die Here het sy staf verbreek, want die hele volk Israel, almal het gesê, kruisig hom. Nie een stam het gesê, julle kan hom nie kruisig nie. Almal het uitgeroep, die hele volk, kruisig hom. In die nag van sy verraad. Maar is dit nie interessant, dat in die nag van sy verraad, toe hulle vir Judas Iskariot sy geld betaal het, en hy maak gereed om Jesus te verloon, vat Jesus die brood in die beker, en hy sê, in Matteus 26, vers 26 tot 28, hier is my bloed, die bloed van 'n Nuwe Testament, want hy weet, hy gaan nou sterf, die ou verbond word verbreek, die 30 silwerstukke is gegee, hulle het my gewaardeer, dis al wat ek werd is, ek is vir hulle werd, die prys van 'n slaaf.
die prijs van een slaaf. Hij is verkwansel voor die prijs van een slaaf. Hoe aangrijpend. En hij sê ons vir in Lukas 22, toe hy sê, die bloed het gestort, sê hy, maar kyk die hand van die een wat my verraai is hier by ons. Dus Judas nog daar. Hy sê, die hand van hom wat my verraai is by my aan tafel, die een wat die 30 silverstukke gevat het, die een wat die geld gevat het. Hoe aangrijpend, dat by die geleentheid waar die ou verbond nou gaan getermineer word, want die vraag is, wanneer het die ou verbond tot die einde gekom, wanneer het die nieuwe verbond dan plaasgevind, wel, die ou verbond is, ek het my staf lieflikheid verbreek. So daai aand, toe hy verraai is, finaal, en die silverstukke is reeds ontvang, daar kom die ou verbond tot die einde. En die volgende dag, toe sterf hy, toe word daar een nieuwe verbond gestel, tussen God en die mens. Enkele ure later. Want onthou, volgens Hebreërs 9 vers 17 en ander plekke, kan een nieuwe testament, of kan een testament eers een aanvang neem, as die testamentmaker gesterf het. Die testamentmaker moet eerst sterf. Hy het gesterf die volgende dag. En natuurlijk, een noukeurige leser van die Bybel sal sê, wel, Matteus sê in Matteus 27 vers 9, het was Jeremia wat het gesê het, maar dan word daar aangehaal die teks uit Sagaria uit. Wie van julle het al achtergekom? Wie weet waarvan ek nou praat? Een hand? Enige iemand? Want hy sê, soos die profeet Jeremia gesê het, en dan haal hy uit Sagaria uit aan, en dan sê mense van my, maar, hoekom sê die Bybel Jeremia het gesê, maar dan word die aanhaling in die Bybeltekst uit Sagaria uit. Is daar nou een weerspreking hier so in die Bybel? En die antwoord is nee. As jy nou keurig die Bybel lees, wat Matteus gedoen het, hy het Jeremia sy acties aangehaal, soos uit Jeremia 19 vers 11 en 12, waar die erdepot gebreek word, en waar hy oor praat oor die vallei van Hinnom en die begraafplaas, so hy praat van, ja Jeremia het het gesê, so hy gebruik Jeremia oor die pottebakkers grond, maar wanneer hy oor die 30 silverstukke praat, praat hy oor wat Sagaria gesê het. So hy gebruik die acties van Jeremia, maar die woorde van Sagaria. En wanneer jy twee saambring, het ek en jy die volle prentjie uit Jeremia en Sagaria oor precies wat het gebeur en hoe ons Here verraai was. Natuurlijk, dis die verbondsverbreking so, hier is die verbond tot niet. Ander woorde, ek kom nou met jou pad. Van Abraham, 2000 jaar, van Abraham tot die verbondsverbreking was 2000 jaar. So hier gaan ons. Van Abraham, die wet by Sinai, Joshua, David, na ballingskap verbond van Nehemia en Esra, en daar kom alles tot die einde. Maar hier word die ou verbond, wat ons hier so sien, hierdie deel, alles word hier so tot niet gemaakt. Dis die ou verbond. Die ou verbond in die sin van, wanneer ons praat van die verbond, wat te doen het met wat God vir Abraham gesê het in Sinai, maar God sal mos nooit sy verbond met Abraham as een nageslag kan vernietig nie. Want hy het gesê, dit is een ewige verbond. So, daar sal mos een oorblijfsel oorbly, maar die koningskap van David staan nog steeds, maar omdat hulle die verbond verbreek het, en die wetsverbond verbreek het, het die Here wat dit betref, het die Here dit mos nou tot niet gemaakt, en hy die verbond verbreek, en die Here sê, weet jy wat, ek gaan met julle allemaal, met die kinders van Abraham, wat hier kom, ek gaan met julle een nieuwe verbond sluit, maar die nieuwe verbond sluit ook die heidene in. Ek gaan een nieuwe testament, een nieuwe verbond, gaan ek daar stel, door my seun Jesus Christus. En door Christus Jesus, kom daar nou een nieuwe verbond op die tafel. So, hier kan jy nou baie duidelijk sien, daar by bladsy 3, verwys ek daarna in jou lesing, sal jy sien, dat Godse verhaal van Godse handelinge met die mense in die Oud Testament, het ons net een doel, en dis om Christus mos te bring. Ek bedoel, as ek vir jou vraag, wat was die rede van hierdie verbond? Is dit net om my ou gelukkig te maak in sy nageslag? Nee, ek bedoel die hele ding van hierdie verbond, dwars deur tot daar, was ons om die wereld voor te berei, dat in die nageslag van Abraham kom die Christus. En die Christus sou die nieuwe verbond ons kom stel. So God het 'n plan gehad, so wat die verbond van die Nuwe Testament betref, weet ons God het maar alles besluit. Nou, in retrospect, kan ons nou kyk wat sê Galasiërs 4 vers 4. Daar staan, maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun
uitgestuur. Gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet. Om die wat onder die wet was, los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. Omdat ons kinders is, die Gees in sy hart, ons kan nou sê Abba Vader. Toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur. Ander woorde, God se tydsberekening was perfek oor wanneer die seun moes kom. Hoekom? In die 200 jaar voor die verskyning van die seun, toe kom die Grieke onder Alexander die Grote en hulle maak Grieks die hele wêreldtaal van die Midde-Ooste, die deel daar oos en Wes en Suid-Europa, so ver as hulle kan, Noord-Afrika, en hulle maak Griekse wêreldtaal. Hellenistiese Jode, selfs die Jode begin Grieks praat, vergrieksing van Jode. So die Griekse taal word, soos ons vandag Engels praat, ek was in 62 lande van die wêreld, en wie wat, ek het in 62 lande in die wêreld, kon ek met mense in Engels praat. China, Cambodia, Myanmar, Vietnam, Filipyne, Chili, Ecuador, Peru, Machala, Peru, Argentinië, Tucumán, oral waar ek was, Korarak, Haiban, in die diepste bosse, woude, Congo, Goma, Butembo, Beni, Kitsambiro, Mbujimai, Lome, Togo, Burkina Faso, Ouagadougou, Mauritanië, Marokko, Saïta, Casablanca, noem enige plek, waar ek was, kon ek Engels praat. Everywhere I go, I'll find somebody that can speak English. So was Grieks, die wêreldtaal, want God het geweet, as sy seun kom, moet die boodskap van die kruis oor die hele wêreld gaan. So 200 jaar voor sy seun, want is dan op die regte tyd, almal kan Grieks verstaan, koin Grieks, die gewone man se Grieks, is hy al nie. Hier kom die Romeine, en raai wat doen hulle, in die jare voor Christus, net voordat hy kom, en terwyl hy daar was, hulle bou die Romeinse paaie, wat tot vandag toe in die Midde-Ooste is, hulle bou die paaie, hulle bring die drie kontinente, Europa, die Midde-Ooste, en Noord-Afrika, en na Asië toe, daar waar Israel is, waar alles mekaar kruis, bou hulle paaie, dis kom al die spreekwoord sê, alle paaie lei na Rome, really, ek wil nie Rome toe gaan nie, maar yes you can, so hulle kom en hulle doen dit, nou verbind hulle, Asië en die Midde-Ooste, Noord-Afrika en Europa, dit beteken, toe die Christene kom en die verdrukking kom, en hulle spat oor die hele wêreld, die paai is daar, hierheen gaan noord, daarheen gaan suid, daarheen gaan wes, en die evangelie loop, Bybel sê, op die regte tyd, dit is precies wat het is, God het alles beplan, dit is nie toevallig nie, en so met dit, in Israel, jy wil nie glo nie, en waar al hierdie kontinent is en alles, reg in die middel, is die land Israel, boom, reg in die middel, dis waar Jesus gekruisig is, hy sê die hoek nie, bo rechts onder nie, reg in die middel van al hierdie dinge, boom, daar is ons Here Jesus gekruisig, so die evangelie boodskap kon loop, een wonderlijke ding wat gebeur het, so nou, as ons vir onsself vra, maar waar die Nuwe Testament begin, waar sê jy begin, die meeste mense gaan vir jou sê, net hierso, right, hier, nou, verkeerd. Ek bedoel, die letters van die Nuwe Testament begin hier. Maar die testament begin eers waar die testamentmaker gesterf het. So, ja, alles wat ek dus lees in Matteus, Markus, Lukas en Johannes, tot en met Jesus' kruisiging in die vier evangelies, is eintlik oud-testamenties. Ah, dit sê baie. So, jy moet versigtig wees, wanneer jy in jou Bybel lees, voor jy by die kruisiging kom, wanneer jy in die Nuwe Testament jou Bybel lees, want eintlik is dit nog 'n oud-testamentiese konteks. Dis eers nadat hy die doodheid opgestaan het, toe hy gekruisig is, dat ek en jy ons in werklikheid in die Nuwe Testament bevind, en dan hardop ons van Handelinge tot die boek Openbaring in 'n vol Nuwe Testamentiese tydperk. So, verseker weet ek en jy, dat dit is wat die Here vir ons gedoen het, en so ons het nou, wat dit betref, 'n Nuwe Testament, of dan, 'n nuwe verbond.
wat God gesluit het. En die Bybel sê dat hierdie verbond is 'n beter ene as die ou ene. So, hier is dit. As jy wil kyk op bladsy 4 daarbo, in soverre het Jesus van 'n beter verbond borg geword. Die Bybel sê, hierdie verbond is 'n beter ene. Hoekom? Want dis die verbond van lewe. Hierdie ene is die verbond van die dood. Want wat, as jy nie die wet kan onthou nie, moet jy sterf. So hy sê, die Bybel is baie duidelik, Jesus het van 'n beter verbond borg geword. So die Bybel noem daai testament beter as hierdie ene. 2, in hoofstuk 8 van Hebreë 6 en 7, Jesus het 'n voortreffeliker bediening verkry as Moses en Abraham, waar die Ou Testament of die Ou Verbond ingesluit is, want hy is middelaar, ander woorde, hy het dit bewerkstellig, as hy middelaar is, dan staan hy tussen God en die mens, hy het dit gedoen, wat het hy gedoen? 'N beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Hy sê, Jesus het wettelik korrek opgetree, met 'n beter verbond, met beter beloftes. Wow! Ek sal eerder by die beter verbond wil wees, met die beter beloftes. Stem nie saam. Dis wat ons wil doen. Want, nou sê hy ook, want as daar die eerste een onberispelik was, sou dan nie plek vir die tweede gesoek word nie. Hier is iets baie interessant. Hy sê die eerste ene was nie onberispelik nie, was 'n probleem, want het was net tydelik gegee, dat ons was nou uitgevind, toe ons gesien het wat die wet betref. So, in die Here te belofte gegee, hoofstuk 8 van Hebreërs, maar nou, vers 13, Hebreërs 8, as hy sê 'n nuwe verbond, dan het hy die eerste oud gemaak. En wat oud en verouder is, is naby die verdwyning. Hy is op pad, hy moet gaan. En daarom sê hoofstuk 12 vers 24, Jesus is middelaar van 'n nuwe testament, want sy bloed spreek van beter offers as dierebloed. Hierdie verbond is gesluit met dierebloed. Hierdie verbond is gesluit met Jesus se heilige, kosbare koningsbloed. Wat 'n verskil. So as middelaar, staan hy nou tussen twee partye, as hoëpriester, as profeet en as koning. Kan hy nou vir ons hoëpriester wees? Hy kan ons profeet wees, hy gee vir ons die woord van God, en hy is ons koning. As hoëpriester tree hy vir ons in, as profeet gee vir ons God se woord, en as koning kan ons voor hom staan en hom aanbid. Dis wat hy vir ons geword het, as middelaar. En natuurlik, dit is mos met sy bloed, is dit mos nou verseël. Met gevolg, hy het dit net eenmaal gedoen. Hierdie offers moes voortdurend gebring word om hierdie verbond stand te hou. Daai Nuwe Testamentiese verbond, net een keer, eenmaal, ingegaan in die heiligdom, in 'n ewige verlossing teweeggebring, Hebreërs hoofstuk 9. Eenmaal vir ewig. Once and for all. Soos sy eenmalige offer wat in die einde van daai tyd gekom het, op die regte tyd wat God bestem het, het vir ons 'n nuwe verbond gebring. Nou, hoekom wil ek daaroor praat? Hoekom is dit vir ons so belangrik? Daai nuwe verbond plaas my en jou in 'n posisie van kindskap en erfgenaamskap voor God. As twee goed wat gebeur. As ek deel het aan hierdie verbond, beteken dit ek is kind van God, en dit beteken ek is erfgenaam van God, en mede-erfgenaam van Christus. In daardie aspek weet ons dat die hart van die hele Nuwe Testamentse konsep lê ons nou aan almal wat hom aangeneem het, en mag gegee om kinders van God te word. So wat is die hele idee hier? Dit gaan oor my kindskap en my posisie by God in die Nuwe Verbond. By hulle was die posisie die land Kanaan as erfenis, 'n plek. Vir ons is dit kindskap by God en erfgename van 'n erfenis wat in die hemel bewaar word, en dat ons deelname het aan die nuwe Jerusalem, die stad van die lewende God, wat aan ons gaan behoort. Dis kom Romeine 8 vers 17 sê, as ons kinders is, mede-erfgename is van God en van Christus. En daarom kan Paulus nou son om te skroom sê in Efesiërs 1 vers 3, geseend is die God en Vader wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in sy seun Jesus Christus. Nou wat is hierdie seëninge waarvan hy ook praat? Soos 1 Korintiërs hoofstuk 3 sê, dat ons as erfgename
van die Nuwe Testament. 1 Korintiërs 3 vers 21 tot 23 maak eintlik 'n baie wonderlike verklaring. Ek wil dit vir jou lees, want vir my is dit baie spesiaal. Hier staan in 1 Korintiërs hoofstuk 3 in die woord van die Here vers 21. Laat niemand julle dan op mense roem nie. Alles behoort aan julle. Alles behoort aan julle. Jy het dit gehoor. Wat is alles? Paulus, Apollos, Cephas, die wêreld, lewe, dood, teenswoordig, toekomende dinge. Alles wat kan gebeur in die ewigheid, alles wat voor kan gebeur, alles wat gekom het, alles wat gegaan het, alles behoort aan julle. Vir die tweede keer sê hy. Hy sê alles behoort aan jou as 'n kind van God, want ons gaan eendag alles beerwe. En nou sê hy, maar julle behoort aan Christus, dis hoekom alles aan jou behoort. En Christus aan God. Soos ek aan Christus behoort, behoort alles aan my, en Christus behoort aan God, ek behoort aan God. Vir daai rede kan ons nou baie, baie mooi sien, en baie duidelik verstaan, wanneer 1 Petrus 1 vers 3 en 5 sê, God het al sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk, deur die lewende hoop van Christus, deur die opstanding uit die dood uit, sodat ons 'n onverganklike erfenis kan ontvang en verkry wat in die hemel vir ons bewaar is. Onverganklike erfenis. Ek bedoel, wat ek nou alles vir jou gesê het, kan jy sommer in die eerste verse, 4, 5, 6, 7 verse van Openbaring 21 gaan lees, as hy praat van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Hy praat verby hierdie tyd, hy praat verby hierdie tyd, en hy praat hier breek die nuwe aarde aan. Hy sê hier, as ons hier gaan kom, off the chart, as ons hier kom, hy sê, Openbaring 21, jy gaan kyk, hy sê, God sê, wie aan my behoort, en wie in my geglo het, in daai tyd bereik het, sal alles beerwe. Ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my seun wees. Hy verduidelik, hierdie tydelike, alles is weg, en dan maak hy hierdie ongelooflike verklaring, wat so aangrypend is. Ek bedoel, die Here sê, skryf, dit is waaragtig, dit is betroubaar. Ek gee vir jou in die fontein van die lewe, vers 7, wie oorwin, as jy aanhou tot die einde toe, sal alles beerwe. Ek sal van hom 'n God wees, hy sal vir my seun wees. So wie aan die Nuwe Testament deel het, beerwe eendag alles. Dit behoort aan ons. Die verheerlikte liggaam, die ewigheid wat God gee, die nuwe Jerusalem, ons alles behoort aan almal. Dis hoekom in die ewigheid steel mense nie van mekaar nie, want alles van almal behoort aan almal. Ek steel mos nie van myself nie. Dis mos as alles aan ons behoort dan is dit nou mos so. Nou dit bring ons dan by die laaste, want as ons deelgenoot is van 'n Nuwe Testament, dan is die groot vraag, en ons gaan eendag alles beerwe, hoekom praat die Here nog steeds van 'n toekomstige nuwe verbond? Selfs in die Nuwe Testament praat hy in Hebreërs hoofstuk 8 nog steeds van 'n toekomstige verbond, wanneer hy sê vers 8, hy berispel, kom daar spreek die Here. Dit is nou Hebreërs 8:8. Dat ek met die huis van Israel, met die huis van Juda, 'n nuwe verbond tot stand sal bring. En die groot vraag is, is dit die Nuwe Testamentse verbond, of is dit meer, jy sê more to it? Die antwoord is, yes, natuurlik sluit die Nuwe Testament in, but there is more to it. En dit is 'n baie wonderlike ding. Want jy sien, die Here het 'n belofte aan die volk Israel gemaak. Nie aan die heidene nie. Hierdie is iets baie besonders en uniek, want het is hierdie mense wat die eerste verbond mee gehad het. Hy praat met hulle, die nags van Abraham, Isaac en Jakob. Hy sê, ek gaan met die huis van Israel en ek gaan met die huis van Juda 'n nuwe verbond sluit. En wat is daai nuwe verbond? Hy sê, dit gaan beteken dat my woord so in hulle gaan wees, wanneer daai nuwe verbond kom, dit sal so in hulle wees, dat hulle nie meer sal sê, elkeen vir sy naaste ken die Here nie. Almal sal my ken. Klein en groot, almal sal my ken. So nou is die vraag, so wat is Israel, hierdie volk van Abraham, Isaac en Jakob, wat vir ons die woord van God gegee het, hierdie verbondsvolk, hierdie mense, die volk van Abraham, Isaac en Jakob, wat is hulle posisie? Nie hier nie. Hier is hulle deel van die kerk. In die Nuwe Testamentse kerk, geen Jood, barbaar of skief. Die Bybel sê, in Christus is almal een.
In die kerk van Jezus is daar geen onderscheid tussen Jood, Heiden, Barbaar, Skiet nie. Hier is ons allemaal deel van die lichaam van Christus. Maar wat van als ons hier kom, waarvan die Heere gesprek het, wanneer hy met hierdie volk, wat van Abraham is, wanneer hy met hulle hier wil deel? En die Heere sê baie, baie duidelik, hy sê, ek het iets baie speciaals vir julle. Hy sê, en het kom daarop neer, in sy breë vorm natuurlijk in die Nuwe Testament, maar in sy eng vorm, in sy specifieke vorm, die Heere sê, ek het vir julle plan. Ek gaan iets baie speciaal doen. Ek gaan my seun vir julle gee, dat hy die verbond is. Ek maak hom die verbond. Hy is die verbond wat ek met julle sluit, want hy kom uit julle uit. Hy kom uit Abraham, Isaac en Jakob se geslag, hy kom uit Juda uit. Hy self, die Messias, hy is die verbond wat ek met julle gaan sluit. En hoe doen hy dit? Want die volle vervulling kan ons nou nie nou wees nie, want Israel is ongehoorsaam. Ga kyk vandag hoe ek het, sosiale staat. Ek wil jou grootste gay parade, 'n lesbien en gay parade die afgelope paar maande, is gou in die strate van Tel Aviv. Kan jy dit glo? In die land Israel, een van die grootste gay parades, in die afgelope tyd. Nou, duidelik as ons hier gaan kyk, dit kan nie in die kerkera wees nie, want die kerkera is dan die Jood of Heiden. Dit kan nie in die groot verdrukking wees nie, want die groot verdrukking vlug hulle vir die antichrist. So wanneer moet dit wees? In die duisend jaar vrederyk, in die millennium, word hierdie een wonderlijke verbond, want die Bybel sê, hulle word die hoof van die volke, en die rest sal die sterf wees, en hulle sal die kop wees. Nou wil ek sê, as jy mooi gaan kyk, nee, ek het vir jou bykie spoor in die Bybel nagelaat, so as jy die tekst gou wil aanteken, of het in die lesing wil sien, maar luister net hierna, Romeine 11, vers 1 en 2, volg nou die story. Ek vraag dan, Paulus vraag dit in die kerkera, het God miskien sy volk verstoot? Nee, stellig nie. Ek is ook een Israeliet uit die geslag van Abraham, uit die stam van Benjamin. Het God sy volk wat hy van tevore geken het nie verstoot nie? God het sy volk wat hy van tevore geken het nie verstoot nie. Of weet hulle nie wat die skrif in die gedeelte sê, Olea, hoe hy by God teen hulle optree, hulle het hulle allemaal gedood, en hulle sê, wel, ek het altyd een klein oorblijfsel wat oorblij. Ons praat van die oorblijfsel. Die oorblijfsel. In vers 15. Want as hulle verwerping die versoening van die wereld is, wat sal hulle aanneming anders wees as lewe uit die dood? Dit lyk nou of God hulle verstoot is vir 'n tyd lang, in die kerkera, hier, maar daar kom ons nou weer versoening, want dit anders te gaan wees. Handelinge 15, kyk hoe mooi kom die tekst nou by, nou kan jy die insig verstaan van hierdie manne van God, toe hulle gesê het vers 14 tot 16. Petrus, Simeon het uitvertel, hoe God in die begin uitgesien het, om 'n volk uit die heidene vir sy naam aan te neem. Hy sê, dis wat nou vandag gebeur in die wêreld, en dis precies waar ek en jy nou is. 'N volk uit die heidene, geredde mense heidendom in Christus, nee? Hiermee stem die woorde van die profeet oor en soos geskryf is, daarna, as die volk met die heidene klaas, sal ek terugkom in die vervalle hut van David, weer oprig en wat verwoes is, herstel. Want dan gaan die Here die vervalle hut van David oprig. Ek en jy is so in die kerk hier aan die Nuwe Testament. Wanneer word David sy troon opgewek? Wanneer Christus terugkom aarde toe met sy wederkoms en hy kom op die Olyfberg. So wanneer die wederkoms van Jesus plaasvind, dan kom hy uit sy vrederyk en hy gaan die troon van David oprig en hy gaan in die tempel sit as koning. Dan is daai verbond geldig. Dis die verbond wat hy sê met die volk van Abraham, Isaac en Jakob. So is nog een uitgestelde verbond. Ons kan in werklikheid vanaand sê, al hierdie verbonde is vervul tot hierso. Dis die enigste uitstaande een in werklikheid. Hierin is besig om nog in vervulling te gaan en uit te speel en dan beland ons daar. En dit gaan eers gebeur na die sigbare wederkoms van Christus. Of soos wat ons ook sien in Romeine, hoofstuk 11, waar die Bybel vir ons dan so sê in vers 25, ek wil nie, broeders, dat julle hier verborgenheid nie moet weet nie, dat julle nie eie wys mag wees nie, dat die verharding ten dele oor Israel gekom het, totdat die volheid van die heidene ingegaan het, totdat die volheid van die heidene gegaan het, en so sal die hele Israel gered word. Ek wil nie, broeders, julle moet onkundig wees, met betrekking tot Israel, met die verharding, in ander woorde, die Here het sy volk tydelik ter syde gestel, maar hy sal hulle weer terugbring,
en op 'n wonderlike wyse sal hulle weer by die Here uitkom. En dan word vervul al die beloftes van, ek gaan julle hart van vlees uitvat, ek gaan hart van klip, ek gaan vir julle hart van vlees gee, die leeu en die lam gaan wei, en die bokkie en die luiperd by mekaar, en daar gaan vrede op aarde wees, en Jesus gaan koning wees. Dit bring ons by die 8ste en die finale verbond. En daarna is daar iets anders. God sê wie aan my behoort, wat deur hierdie tydperk van Genesis, alles deurloop het saam met my, al die geredde mense tot hierso op die einde, die Here sê, ek sal vir hulle almal 'n God wees, hulle sal vir my almal 'n volk wees, en hulle sal alles beerwe. Want die verbond kom daarop neer dat God gaan iets doen, God gaan hulle deur dit bring, en dis die Gods plan. Nou dat ons deur die dispensasies gekom het, en ek en jy nou deur die verbonde gekom het, al wat nou oorbly is, maar wat van al die verborgenhede waarvan die Bybel praat, wat vir baie van ons so onverstaanbaar is? Want jy kan nie die dispensasies en die verbonde werklik in hulle konteks plaas soos wat jy dit eintlik wil doen, sonder om die verborgenhede te verstaan nie. Dis hoekom ons hulle nou, en dit was my keuse met jou, kom ons werk net eers deur die dispensasies, ons net die tydslyn reg kry, en dan kom ons gaan kyk van ouds af tot nou toe, wat het God vir daai tydperke het God beloof, en was die verbonde wat uitgespeel het. Nou kom ons by 'n baie, baie interessante saak, en dit gaan hieroor, dit gaan van hier af tot hier. Wat is die verborgenhede wat die Bybel so van praat, van die Nuwe Testamentiese kerk, van die verborgenhede niks met die Ou Testament te doen nie. In die Ou Testament was dit verborgen, in die Nuwe Testament is geopenbaar. So in ander woorde, wat is al die nuwe goed? Wat speel nou uit? Wat is werklik besig om te gebeur? En dit bring ons by die 12 verborgenhede. Dan het ons 'n holistiese prentjie van die Bybel. Amen. Ek moet jou groet. Ons is klaar, my tyd het uitgeloop. Tyd vir julle vir vra. Ons kan 'n bietjie lekker saam kuier om die woord. En vir julle, volgende week, as die Here wil, kuier ons weer verder. Baie dankie en tot sien.